jy werk op so 'n brand, because op die einde van die dag is brand baie belangrik, okay? Begin jy eers te toets op jouself, of hoe werk dit? Jy sien, ek het nooit ooit gedink ek sal ooit in my lewe produkte reeks uitbring nie. My groot droom was altyd nog net daar om mense te help om beter te lyk. En toe ek 'n salon gehad het, het ek geweet daar was een ding wat ek moet kry, wat ek nêrens kon kry nie. 'N Produk wat byvoorbeeld iemand met fyn paphare se hare onmiddellik dikker maak. Ja. En ek het self begin rondspeel en goed en begin meng daarso in die soms 'n bietjie backstage en so aan. En uiteindelik het ek 'n produk uitgebring en dit het gelei tot nog 'n ding en nog 'n ding en nog 'n ding. Nou, die man, hy doen sy eie produkte, soos julle kan sien, dames en here. Nie, maar sy weet sy is op 'n ander level. As sy even jou eie sakkie. Dit is amazing. Okay, so, net vir die gehoor, net so julle weet, because die tannies love for Hannon, obviously. Die eerste persoon wat kan kom tot by my kry die van nie. Ja, hoor dit.